O, yes, my lief. Hierdie toaster was mos nou lekker gewees. En kyk, ek is prop vol geëet vandag. Alle wereld! Kyk hier so! Groep is al veel in die koran. Yes. Wat is daar na? Die vette hospitaal. Wat is vet hospitaal? Dit is seker vir die vet mens in die lief, soos ons. Nee. Ons sal definitief moet gaan met doringtakkie. So gepraat van. Ek sal in die dors, ek kan niks sien op die foon van my nie. Die vette hospitaal. Ek sal meer van die chef moet is as dit so plek is. Ja. Ek sal so eentje vat. Goed, my lief, al tink ons met rij. Geef jou goeikes, het ons gaan. Wat gaan ons nou weer? Die vette hospitaal. Vette hospitaal. Kom my vrou, ons is laat. Kom. Kom my jippe, my man. Wat gaat? Wat gaat? Wat gaat? Wat gaat? Wat my narkiepit, ek moes verkeerd gelees het. Hierdie is nie die hospitaal vir vet mense nie. My sien, sien. Oei. Sien of my vader is hier in het leescentrum. Oom, dit is hier so boom. En daar boom, hoe gaat ek daar boom kom? Oom, die strappe netjes. Oom, my man is nodig die oefening. Dank jy, my sien. Dit graag, oom. Hoor, sê dame, sê my gauw, wat staan daar? Daar, Raina. Wet Hospital. Wet Hospital? As oom by groep sy rekenaarsentrum was, het oom geweet wat daar staan. Want hier lees ons Afrikaans en Engels doen wiskunde. Ja. My vero, ek gaat definitief my kleinkinders hier na te steek. Klink vir my soos een plan. Kom wat ons gaan, my vrou. Oké, wacht. Jepper.